kijkers, dit is donderdagmiddag 5 uur. Ons het kom kuier hier in Port Owen. Ons gaan gou 'n draaitjie maak hierso by Awesome Tackle and Bait Shop. Ons gaan bietjie met oom Ronnie Goenewald kom gesels en bietjie deur sy winkel loop en hoor wat gebruik hierdie manne om vis mee te vang. Bly ingeskakel. Druk vir ons asseblief daai subscribe knoppie en die notification bell sodat ons nog video's soos hierdie vir julle kan maak. Dag kijkers, soos hier op by Awesome Bait & Tackle Fish Shop in Velddrif, Port Owen. Ons is vandag by Ronnie Goenewald. Hy gaan vir ons van sy viskatrolle voorstel wat is die beste om te gebruik. Dankie André. Wat ek vir julle kan vandag net 'n paar bietjie inligting gee oor wat in die winkel beskikbaar is. Ons het 'n redelike voorraad in die winkel wat vir die rivierhengel wat die ouwens kan gebruik, jy weet, vir elf vang, vir leervis vang, as ook vir steenbras en so, daar is verskillende tackles vir verskillende type species wat jy gaan hengel. Jy kan in die rivier kan jy hengel met stok van 7 voet op tot op 'n 12 voet stok, dit hang af wat jou teiken species gaan wees. Van die bote af, obviously natuurlik 'n bietjie korter stok, mense hou verkies maar tot op 'n 7 voet stok, en dan hang het ook af wat se type vis jy wil hengel. As jy nou 'n swaar vis wil gaan vang soos 'n kabeljou, gaan jy dit obviously nie met 'n ligte 7 voet stokkie doen nie. Jy gaan 'n sterker, swaarder stok vang van die boot af. Van die kant af obviously 10 of 'n 12 voet stok as jy kabeljou gaan hengel, 100%. Van die strand af het ons obviously langer stokke, jou 12 voet, 13 voet, 14 voet op tot op 'n 15 voet 6 wat vir 'n verskillende doele is. Dit hang af hoe ver jy wil kaas, wat se swaar sinker jy wil gooi ensovoorts. Typies voorbeelde hierso is van die katrolle wat ons vir die ouens nou al verkoop het, wat baie goed werk, ek kan vir julle hier ook maak. Baie gewilde katrol op hierdie stadium wat baie goed geprys is, is jou Saima reeks, wat 'n baie goeie katrol is. Hy het 18 steyne steel bolberings in, 'n baie goeie drag. Vir die algemene gebruik hier in die rivier is dit, sal ek aanbeveel dat die ouwens kyk na hierdie type katrol. Daar is goedkoper katrolle wat jy kan gebruik, maar as jy iets wil koop wat vir jou goeie diens, jare se diens wil gee, dan kyk jy na daai type van katrol. As jy nou meer swaarder katrolle wil gaan hengel en weet swaarder vis wil vang soos diamonds of kuihaie of iets in daai lyn, dan gaan jy obviously na jou cedros kyk of jou metalloids of jou azores wat ook weer 'n heavy duty katrol is van 'n kuma. Kuma se reeks katrolle is baie goed geprys, is goeie katrolle. Dan het ons ook die Daiwa reeks, Daiwa katrolle wat jy ook vir verskillende tipes hengel kan aanwend. Van die kleiner katrolletjies as jy hier kyk wat die ouens op fly rod sit om in die rivier mee te kan vlieg hengel in steede van die gewone katrol wat maar standaard op die fly rod is, daai is net makliker om die vis mee te beklei, veral as jy nou 'n bietjie meer aktief wil hengel. Voorbeelde van die stokke, as ons hier gaan kyk,
stokke wat baie goed is, is jou Kuma reeks wat ons het van 8 voet, 7 voet, 6 voet. So ook het ons daaiwak stokke hierso van Kalm. Dis maar al jou ligte type stokkies vir 11 hengel in die rivier. So ook steenbras van die boot af of van die kant af. Van die kant af gaan dit nou moeilik wees om distansie te kry met 'n 6 of 'n 7 voet stok. Jy gaan moet kyk na ten minste minimum 'n 8 voet. Andersins kan jy opgradeer na langer stokke toe. Hier's basies al ons spinning stokke wat ons plas is nou goedkoper duurder. Ons het adrenaline, ons het 'n Kuma, ons het 'n assassin. Dang maar af jou prysklas waar jy en jy wil kyk. Elke stok het maar sy doel. Ou maak maar die goed doelgerig op vir wie wat jy wil hengel en wanneer jy met wat wil hengel. So dis belangrik, dan het ons ook meer die strandhengel stokke vir die manne wat strandhengel wil doen. Dit is ook maar die adrenalines, die Lumus reeks, Okuma, ook weer Assassin. En dit is maar swaarder stokke wat swaarder gewigte kan gooi. Jy wil, party ons wil tot 'n 9 ons sinker gooi om distansie te kry vir groter vis in die see. Dan het ons ook 'n bietjie karpstokke hier vir die manne wat ernstig vir karp hengel. Hiersoos karpreeks wat ons het, Adrenaline, Mitchell en dan ook Pen. Baie goeie stokke, goeie kwaliteit vir die ouens wat wil karp hengel doen. Ja, as nou wil ek vir hom Ronnie vra, as ek nou vakansieganger is wat nou wil in die see kom van die boot af, ek wil nou kom kyk vir 'n geelstert of miskien agterna die boot sleep vir leervis en so aan, kan hom vir ons die loers wys van dit? Doodrek, ons het al die seeloers of meeste van die seeloers wat ons hier rond gebruik. As ons hierdie kant kan begin, hier is nou maar jou typiese, jou rapalas, jou helkos, wat jy achter die boot sal sleep vir geelvis, geelstert, snoek, groter loers, meer vir die snoek. En dan het ons ook maar, weet, 'n paar loers wat die ouens ook nou maar gebruik, wat hulle ook achter die boot sou sleep vir jou leervis of so. Baie gewilde loers is vir die ouens wat ook van die kant af hengel, is maar jou lepelreeks, jou kiekers, slowkiekers, wat aksie in die water het, baktails. En dan in die kant het ons die poppers en jou plugs, needle nose en jou chisel nose plugs wat jy ook achter die boot sleep wat sekere aksies in die water het. Ons doen baie goed, jy sal sien ons het meeste ouens hou van wit en geel, so ons hier in Velddrif, so ons hou by die wit en die geel. Ons het ook hierdie goue loers is ook redelik suksesvol op hierdie stadium, vooral as jy om achter die boot sleep. Die aksie in die water is net ongelooflik. Wat is die verskil om Ronnie tussen die geel en die wit loers? Hoekom verkies hulle daai tipe loers? Dit hang af watter tyd van die dag jy gewoonlik maar hengel. Ek weet nie hoekom dit maar met die vis is nie. Vroegoggend sal hulle eerder 'n wit loer vat. Bietjie later oggend, jy weet hier by 8:00, 9:00 se kant wanneer die son redelik hoog is, dan soek hulle kleur. Okay. Dan werk die gekleurde loers altyd beter. Maar dis altyd maar vis verander heel dag sy bytpatrone. Hang af van die lugdruk, het hang af van die watertemperatuur, al daai goed speel maar 'n rol wanneer jy hengel. Okay. So. Is reg. Okay. Baie dankie. Ek wil net vir ons kykers sê, subscribe en share ons YouTube channel asseblief. Ondersteun vir Awesome Bait & Tackle. Hulle het alles, al die benodigdhede wat hulle nodig het om vis te vang teen die weskus, teen die kus langs op, teen die strand. Kom kry julle begin stokke of wat julle verkies. Hy sal enige tyd uitsort met enige visvangtoerusting. Lekker dag vir julle, lekker aand.